Goeiedag allemaal, groet julle in die wonderlijke naam van Jezus. Wonderlik om weer vandaag samen met julle te wees in onze groep Hart tot Hart. Hart tot Hart natuurlijk, die die Heere in lewe geroep en ons bedien al vir meer as 2 jaar lang. Is nou 2 jaar en denk 6, 7 maanden wat ons die woord van die Heere bedien. En ons is bevoorreg om elke dag samen te kan kuier rondom die woord van die Almachtige. Mijn naam is Pieter van Wyk. As jy nie weet wie ek is nie, my telefoonnummer is 072-409-1885 en natuurlik internationaal +27 72 409 1885. Indien jy my wil kontak met een gebedsversoek of iets wat ek sê wat jy nie verstaan nie of nie dalk saamstem nie, en ek het al gevalle gehad waar mense my gekontak sê nie saamstem nie, dan sê vir my en dan praat ons daar oor en ons gaan aan met ons leven. En weet jy, was wonderlik dat sulke mense nog steeds op ons groepie is en hulle ons het lekker gesels en dit is wonderlik om mekaar te leer ken. Kind van die Here, ek wil net vir jou inlig dat van Vrydag die 2e tot en met Sondag die 11e sal ek nie dit vir my moontlik wees om op die groepie woord te bedien nie. Ek het wel aan 'n pastoor gevra, 'n wonderlike kind van die Here gevra om vir my in te staan vir die volgende paar dagen vanaf die 2e van Vrydag aand af, recht hier tot en met Sondag aan die 11e, dan sal ek weer beskikbaar wees, en dan sal ons weer voortgaan met ons wonderlike Bybelstudie, en ek glo, julle sal ook baie seën ontvang, wanneer daar die kind van die Here julle bedien met die woord van die Almachtige. Vandaag is ons hier, en ons is dankbaar dat ons vandaag hier kan wees, en daar is so 3 gebedsversoeke wat ons ontvang het, een van Annikie Hyles, dis my dierbare Niggie daar in Kempton Park, wat vir 'n heupvervanging operasie gaan, sy spog nogal, sy sê, that's my second one, dis my tweede, so sy weet precies wat vir haar wag, maar ons gaan nogtans die Here vra om haar te dra en haar te beskerm teen enige kwade, en dat die Here 'n spoedige herstel in haar lichaam sal veroorsaak, en dat sy sommer gauw weer op die been sal wees. En dan ook vir Nel Marie Pretorius, julle sal sien, sy het van die groepie afgegaan, gister, maar dis nie omdat sy wil afgaan nie, sy is baie ernstig siek in die hospitaal, en ek het haar beloof, ons gaan vandag vir haar bid, sy is in Pretoria Oos-hospitaal, in die hospitaal daar, en sy is baie, baie ernstig siek, en sy het nou al 2 keer met my gepraat, en ek kan hoor, hierdie wonderlike kind van die Here is regtig moeg, sy is regtig, regtig moeg, en sy is baie seer, so ons gaan vir haar intree. En dan vir Kasper Swanepoel, ek het verneem, hy was in 'n vliegtuigongeluk, in Suid-Afrikaanse polisiediens vliegtuigongeluk, en daar word gevra dat ons vir hom ook sal intree, en vir hom sal bid, en dat die Here werklik waar hom sal help daar waar hy is. Soos ek verstaan, hou hulle hom onder sedasie, so hy weet ook nie mooi wat nog om hom aangaan nie, ons weet nie die, wat die intensiteit van sy beserings is nie, maar ons vertrou die Here. Wat ons dien, God, die ewige Vader, die God van Abraham, Isaac en Jacob, en ja, die Here sal ons dra. Kom ons bid vir Annikie, kom ons bid vir Nel Marie, kom ons bid vir Kasper. En ons bid van hart tot hart, en ons bid vir mekaar. Natuurlijk is het nodig om vir mekaar te bid. Kan ek 'n amen kry? Ja, verseker, ons moet vir mekaar bid, want het is baie belangrik. Vader, wat 'n voorreg om nou weer vandag saam met U te kan mag verkeer. In U teenwoordigheid, tot gebed toe kan tree, om met U te gesels. Here, vir hierdie voorreg, deur die bloed van Jezus, deur die werking van die Heilige Gees in die troonkamer van God in te beweeg deur middel van gebed en U te kom vra om vir Annikie te help, om vir Nel Marie te help en vir Kasper te help. 3 ernstige siektes. Here, dat U hand op hulle sal wees, dat U hulle sal bewaar. Here, kon hoor, Nel Marie is moeg, sy siek, Here. Daarom smeek ons U vandag. Ondersteun haar met U reddende regterhand. Ook vir Kasper, wat in hy vliegtuig ongeluk was. Dan ook vir Annikie, dat die Here se hande op daardie chirurg se hande sal wees, en dat het groot, suksesvol sal wees, ook die werk van hulle hande, en ons dankie daarvoor. Here, ons bid vir 'n spoedige herstel, en dat die Here baie, baie nabij ons niggie sal wees. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Ons bid ook vir hart tot hart, vir elke mensie
wat na ons luister, wat deel is van ons groepie. Here, ondersteun, versterk, gee kracht, help Here. Voorzien in elke behoefte, genees waar genezing nodig is, verlos waar verlossing nodig is, voorzien wat daar niet geld is om een broodje te koop nie. Ek dank je daarvoor in Jezus naam. Here, ons bid dat u ons sal voorberei vir u wederkoms, dat ons sal werk in ons eie lewe, dat ons wat die vorige levenswandel betref, die oude mens sal aflee. En Here, want daar die mens gaan ten gronde, maar dat ons onszelf sal vernieuwen in die gees van ons gemoed, zodat ons bekleed kan word na die mens wat na God geskapen is, in ware gerechtigheid en heiligheid. En ons dankie daarvoor. Here, word verheerlik in elke man en vrou, seun en dochter se lewe. In die naam van Jezus, al die eer, die lof, kom u toe en ons prijs u daarvoor. In Jezus naam, amen en amen. Wonderlik, saam met julle te kuier. Ons het baie ernstig gesels gister. Baie ernstig. En ek wil net vir julle sê, mensies, dis my hartsbegeerte, dat God elke een, wat na hierdie boodskappe luister, dat God elk een sal daardeur versterk. En dat die Heer ons sal help, want ons leef nie in makkelijke tye nie. Ek het gisteraand in die bid hier gesê, en ek het vanoggend weer in die bid hier gesê, en ek wil het nou weer sê, is dat, jy weet die tyd toe Paulus geskryf het aan Timotheus, en hy sê vir hom, Timotheus, die Heilige Gees wys my uitdrukkelijk, dat in die laaste dae swaar tye gaan kom. Ek weet nie of Paulus mooi besef het wat hy geskryf het nie. Ek weet nie of hy die intensiteit van ons stryd ervaar het nie. Ek weet, hy het sy eie stryd gehad en ek weet nie of ek deur sou gemaak het wat hy deur gemaak het nie. Ek dink ek sou gesterf het. Daai man was daar maar deur God bewaar en beskerm en gedra. Maar ons sit vandag in 'n tyd waar mense net sit en hartaanvalle kry oor die dinge wat op die aarde kom. Kinders pleeg selfmoord. Kinders kry hartaanvalle. Kinders op skool kry hartaanvalle en sterwe. Dit is verskriklik die tye waarin ons lewe. So dit is baie ernstig en is my baie nodig om hier die woorde en die strategieë van Satan waarmee ons nie onbekend is nie, aan jou te deel, met jou te deel en jou te help om in oorwinning te lewe. Ons moet in oorwinning lewe. Ons is nie bestem om te verloor nie. God is nie na ons toe gekom sodat ons die res van ons lewe, nadat hy opgevaar het, gaan sit het in die regterhand van die Vader, dat hy vir ons bestem het om in ons geestelike lewe te verloor nie. Ons is bestem tot oorwinning. Ja, die stryd is groot. Jesus het self gesê, stry hard om in te gaan. Stry hard, dis 'n stryd. Dis 'n pad van stryd. Dis 'n pad van vegting teen al die welliste van die duivel, al die vurige pyle wat hy afvuur op 'n mens, om jou te vernietig, om jou seer te maak. Dis verskriklik. Dis verskriklik. Ek het gister gehoor van 'n man wat sy dogtertjie alleen gelos het op 'n 12de verdieping gebou in 'n woonstel. Hy gaan werk toe. Hy los die kind alleen. Sy het seker verveeld geraak, die venster oopgemaak en probeer uitkyk en sy het afgeval en hulle het haar dood op die grond gekry. Dis die werk van Satan. Dis wat gebeur in ons wêreld. En dan sê mense nog met die duiwel is 'n grap, is 'n mite, is nonsens. Wel, gaan kyk hoe lyk die inrigtinge, gaan kyk hoe lyk ons gevangenisse. Dan sê my nog die duiwel is 'n grap. Gaan kyk hoe lyk die wêreld daar buite. Hy is uit om te slag en te verwoes en te vernietig. En een van die metodes wat hy gebruik om ons gedagtes te penetreer, ons af te druk, ons negatief te maak, ons vertel hoe sleg ons is, vertel hoe useless ons is, en hy bly vir ons vertel dat ons niks werd is nie. En naderhand begin ons het glo, want hy bombardeer ons. As hy een ding is van die duivel is, hy het uithou vermoë. Hy sal aanhou en aanhou en aanhou en aanhou en aanhou tot hy jou onderkry. Maar ons het vir hom nuus vandag. Hy kan maar aanhou, maar op 'n punt gaan ons oorwin,
want ons is bezig om te leren hoe om te oorwin. Halleluja, in die naam van die Here. So ons is opgewonden, amen. Ons is regtig opgewonden. Ek is opgewonden oor jou oorwinning. Ek is opgewonden oor jou oorwinning. Dis waaroor het gaat. God weet ek is opgewonden, want ek weet jy gaan oorwinning behaal en die duivel gaan jou nie onderkry nie. Jesus Christus het om oorwin. Prys die Here. Die Bijbel sê groter is hy wie in ons is dan hy wie in die wereld is. Die woord van God sê en julle my kinders het hulle oorwin. Prys die Here. Kom ek lees vir iets wonderbaarliks in die skrif. Ek onthou dit nou terwijl ek nou met jou praat. En nou wil ek soon to blaai. Jy kan ook saam met my soon to blaai. 1 Johannes. 1 Johannes 4 vers 4. Prys God. Hy sê, julle is uit God my kinders en het hulle oorwin. Prys die Here. Ons is uit God, my kinders, en het oorwin. Is dit nie wonderlik om te hoor nie? En het oorwin. Die Bijbel sê vir my iets wonderbaarliks, is dat ek en jy, ons, is bestem om te oorwin. Ek en jy kan nie verloor nie. Ons kan nie. Kom ek lees vir jou wat sê die woord van die Here. En dis hoekom het vir my so belangrik is om met jou te praat elke dag. Die Heilige Gees praat met ons deur 1 Johannes 2 en ek lees vanaf vers 12. Ek skryf aan julle my kinders, omdat die sondes julle vergewe is om sy naam ontwil. Dis my wonderlike woorde. Ons sondes is vergewe. Prys die Here. As ons het bely en laat staan het, is het vergewe. Dan sê die woord van die Here die volgende. Ek skryf aan julle vaders, omdat julle hom ken, wat van die begin af is. Ek skryf aan julle jong manne, omdat julle die bose oorwin het. Hoor wat sê die Bybel? Ons kan nie die jonkheid gebruik as swakheid nie. Ons gebruik die jonkheid as krag, want ons het die bose oorwin. Ek skryf aan julle kinders, omdat julle die Vader ken. Ek skryf aan julle geskrywe vaders, omdat julle hom ken, wat van die begin af is. En ek het aan julle geskrywe, jongmanne, omdat julle sterk is en die woord van God in julle bly en julle die bose oorwin het. Jy sien, Johannes is uitgemaak te saal. Die Heilige Gees het hier met hom gepraat en het gesê skryf aan die mense. Het is vir hom uitgemaakte saak, dat ons is bestem om te oorwin. En hoe oorwin ons? Hier is die sleutel, dat die woord van God in ons bly. Die woord, wapenrusting van God, onthou julle? Die woord, ons som die wapenrusting ons op in een frase, die woord. Dis die wapenrusting. Dan sê, omdat die woord van God in julle bly en julle die bose oorwin het. Ek probeer nie om bose oorwin nie, ek het om oorwin deur die woord wat in my woon. Net so, as het kom by depressie, en ons is nou besig met depressie te praat, is het baie belangrik dat ons die woord van God in ons lewe sal hê. Van kardinale belang. Die vraag is net, hoe wen ek die geveg in my gemoed? Hoe oorwin ek depressie? Ons weet nou depressie, begin in jou gemoed, in jou gedagtes, in jou hart, waar jou siel is, in jou emoties is, in jou denke is, in jou wil is. Begin daar. Die Bybel leer, man, ek wil jy moet saam met my blaai as jy kan, of jy kan het net neerskryf en later lees. 2 Korintiërs 10 vers 4 sê, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp. Die apostel Paulus was terdee bewus van een bose mag. Het sê jammer, al die kerke besef het nie vandag nie. Maar Paulus, deur die Heilige Gees, was absoluut bewus van een onsienlike vijand, wat vir hom en vir al die kinders van die Here die lewe een hel probeer maak het. En nou kom en hy sê ons het wapens van ons stryd. Ek verstaan nie hoe partij Christene sê, hulle het geen stryd nie. Hulle loop op 'n bed van rose of 'n paadjie van rose. Ek verstaan nie daai ding nie. Ek weet net een ding om God te dien in hierdie uur is om staande te bly. En die Here het ons 'n wapenrusting gegee om staande te bly in ons stryd.
Hij sê maar krachtig dier God om vestings neer te werp. Vestings van Satan neer te werp. Terwijl ons die plannen verbreek en elke skans wat opgewerp wordt tegen die kennis van God en elke gedachte gevangen neem tot die gehoorzaamheid aan Christus Jezus. Dit is die wapens wat ons het en is die macht wat ons het dier daar die wapens. Ek wil afsluit oor depressie vandaag en ek wil vir jou 4 stappen gee. Vier stappen om jou gedachten te disciplineren. Want onthou, dis waar die geveg is in jou gedachten. Nummer 1, ik wil het zo hard en duidelijk zeggen. Je moet een mooi luister hoor. Nummer 1, ek en jij moet een agressieve, militante en een geweldige actie tegen Satan zijn aanvallen in ons gedachten nemen. Dit klinkt geweldig, maar ons moet het doen. Ons moet militant optreden tegen sy aanvallen. Ons moet met een geweldige actie tegen hom staan. Ons moet agressief raak tegen sy aanvallen. Nee, pamperlang nie, agressief. Ons moet ons gedagtes disciplineer, agressief, om tegen hom op te staan. Die Bijbel leer my, en dit is my so duidelijk in Jakobus, en ek gaan dit nou vir jou lees. Die Bijbel is in Jakobus 4 vers 7, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel, en hij zal van julle al wegvlug. Hij zal. Daar is nie een saak van, gaan hy of wil hy of nie, hy sal. As die onderwerping aan God, die gehoorzaamheid aan God is een groot sleutel. Baie groot sleutel. Dus kom baie mense nie oorwinning kry nie, want hulle is nie onderworpen aan die wil van God en aan die woord van God nie. Ons het nou gelees, die woord bly in julle jongmanne en julle het die bose oorwin. Ons kan nie die bose anders oorwin as deur die woord van God nie. Die woord van die Here maak vry. Jezus het gesê, Johannes 8:36. Hij sê, julle sal die waarheid ken, die waarheid sal julle vry maak. Hy sê vers 36, as die Seun julle vry gemaak het, sal julle waarlik vry wees. Die Seun is die woord het vlees geword, onder ons kom woon. Die woord is God, prys die Here. So, ons moet ons onderwerp aan God, aan sy woord, aan sy wil, gehoorzaam wees aan die woord van die Here. En dan die duivel weerstaan. En die Bijbel sê, sal van jou wegvlug. As ek sê, ons moet militant optreden, dan wil ek net iets bijvoeg, mag ek gou iets bijvoeg. Ek wil hê, ons moet, en hier is die kennis van die Bijbel baie belangrijk. Wat ek nou vir jou gaan sê is, is van kardinale belang, maar kennis van die woord is hier van belang. Jy moet jou gedagtes kan identificeer of hulle uit God is of hulle van Satan afkom. Jou gedagtes. Jy moet die goeie gedagtes wat uit Godse woord uitkom, moet jy huisves. Die slechte gedagtes, die verkeerde gedagtes, moet jy weerstaan. Jy moet het weerstaan. Die tweede ding wat ek en jy moet doen is, ons moet elke gedachte, nie net in ander mense sê, maar my eie lewe, gedagtes gevangen neem tot gehoorzaamheid aan Christus. In alle woorde, as daar een verkeerde gedachte in my gedagtes kom, dan moet ek die gedachte gevangen neem. Ek moet hom gevangen neem. En die gedachte dwing om aan Christus gehoorzaam te wees. Als je in die winkel is, en daar is een lekker chocolade, en je kort 20 rand om bij te voegen en je eet niet, en je denkt, man, die chocolade is lekker, en je besluit nie, ek denk, ek gaan om gaps. En as die gedachte inkom van gaps, ek gaan hy dan gauw gaps, dan onthou jy die woorden van Jezus, want die Heilige Geest gaan jou herinner, jylle mag niet steel nie. Dan neem je die gedachte gevangen en je dwing hom om aan die wil van God te onderwerp, en nou raak je gehoorzaam aan die wil van die Here, en je stap daar uit sonder een chocolate, en je is tevrede, en je het eeuwige vrede,
Want die wil van God en die gedagtes van God bring vrede voort in jou leven. Nummer 3. Vernieuwe jou gemoed door al die onrein en vleeslike gedagtes uit jou gedagtes te verwijderen. Dus ook om discipline hier van kardinale belang is. Je moet jezelf disciplineer om die gedagtes uit jou leven uit te stoot. Die vierde ding is, vul jou gedagtes met die levende woord van God. Sê ek in Ninive gelees, jong manne, julle het die bose oorwin omdat die woord van God in julle bly. In julle bly. Dis die vier punte wat ek vir jou graag wil gee, maar ek gaan afsluit met 'n geweldige, wonderlike skrif. Hoe beheer ek en disiplineer ek my gedagtes? Hoe beheer ek depressie? Want hy begin in jou gedagtes, gaan in jou hart toe in jou binnenkant, dwing een reaksie af, of een aksie af, en dan kan hy aksie baie nadelig vir jou en vir my wees. So dis ook het belangrik is, dat ons gedagtes sal vul met die gedagtes van God. Want hy ons het aan die begin gepraat oor Jesaja wat skryf, dat God sê ons moet ons bekeer van ons verkeerde gedagtes en ons verkeerde ween, en dit het ons nou ons gedoen. Filippense 4 vers 8, en hiermee los ek jou vandag met hierdie skrif. Verder broeders en susters, alles wat waar is. Weet jy hoe sukkel party mense om die waarheid te glo, maar die leuen sal hulle oombliklik glo. As iemand na jou toe kom en vir jou sê, weet jy, raai Pieter van Wyk, ne? Yes, hy is een slechte. Genie, is hy regtig soos, ja, hy is sleg. O, ok, jo, ek nie geweet nie. Maar as iemand na jou toe kom vir jou sê, weet jy, raai Pieter van Wyk, hy sê, ok, ou, sê, nee, ek weet nie so mooi nie, ek kan nie glo, hy is ok nie. Jy sien, mense sal eerder baie makkeliker die leuen glo as die waarheid. Nou kom die apostel deur die Heilige Gees en sê vir ons alles wat waar is. Wat is waar? Die woord van God is waar. Wat is waar aangaande jou? Jy is 'n kind van God. Jy is 'n dogter van God. Jy is 'n seun van God. Jy is my broer. Jy is my suster. En ek moet jou so lief hê dat ek my lewe vir jou sal aflê. En as die duivel na my toe kom en van jou iets sê, dan moet ek sê, wyk Satan, dis my broer, is my suster waarvan jy praat. Die Bybel sê, die bloed van Jesus het hulle gereinig, hulle is rein voor God. Dis die waarheid. Alles wat eerbaar is, sê die apostel, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En hierdie is nie 'n versoek nie, hierdie is 'n opdrag. Hier is 'n opdrag van die Heilige Gees. En ek sê vanavond vir jou kind van die Here, as ek en jy dit gaan begin doen, wat Filippense 4 vers 8 vir ons sê, om te doen, sal ons absoluut gedisciplineerd in oorwinning wandel. Discipline in jou gedagtes is van kardinale belang. So ek nooi jou uit, vat daar die woord, vul jou gedagtes met die woord, en jy sal begin rustig lewe. Jy sal begin rustig lewe. Maar weet jy wat is my wonderbaarlik? Is dat die skrif nie daarop wat ek nou vir jou gelees het. Ek wil net goed soen te blaai, want dit is my belangrik om dit weer vir jou te lees. Filippense 4 vers, kom ek lees vanaf vers 6. Vers 6. Ek het amper hierdie vergeet om vir jou te gee. Filippense 4 vers 6. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed, want hy ons het sê, gebed hou die wapenrusting van God by mekaar in ons lewe. En alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Wat gaan dan gebeur? En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Bewaar, ons sinne bewaar. Die vrede van God sal ons sinne bewaar. Maar ons moet bid. Gebed is belangrik. En wanneer ons bid,
En ons is klaar gebid, is die volgende opdracht daar. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, wat er deug en wat er lof daar ook mag wees, bedink dit. En dan sê die apostel, en wat julle geleer en ontvang het gehoor en in my gezin het, doen dit en die God van vrede sal met julle wees. En nou wil ik vir julle ook sê, en die God van vrede sal met julle wees. Vader, baie dankie dat ons vandag kon saamkuier. Dankie vir u kragtige woord. U woord wat ons sinne bewaar in Christus. U woord wat vrede bring in ons harte. Oorwinning oor elke gedachte. Oorwinning oor elke versoeking. Oorwinning oor elke onrein en negatieve gedachte. Vader, help ons om skoon en rein voor u te wandel, ook in ons gedachte. Laat die oordenkinge van ons hart en die woorde van ons mond en die gedagtes van ons siel welbehaaglik wees voor u aangesig, ons God en ons Verlosser. In Jesus naam bid ons het en al die kinders van die Here sê amen en amen. Baie dankie vir die saamkuier. Ons waardeer julle. Ons gaan môre aand tog so 'n bietjie saamkuier. En dan van vrijdag af, dan sal ek stil wees vir so paar dae. Maar baie dankie, julle moet 'n wonderlike aand in die Here hê. As God se wil daarby is, dan gesels ons môre weer. Mooi aand, Jesus liefde, tot ziens.